Hallo, mijn naam is Christian Kritzinger en jij kijkt Diri Lens. Ons vandaag een beetje praten over mijn nieuwe album, Mal vir jou, wat nou laatst week uitgekomen is bij die Aula Theater. Ons gaan ook een beetje praten over songwriting en hoe jij als liedjeskrijver kan ontwikkelen en als een potentiële of aspirant liedjeskrijver kan leren om songs te schrijven. Op mijn mond, ik voel zo aspect fit. Wel, die nieuwe album, zijn naam is Mal vir jou. En ons werk nog 3 jaar in die album. 3,5 jaar om precies te wees. Ek en my vernoot Frans Staal het seker al in 2008 begin werk in die album. So, soos normale albums gaan, het jy maar een paar liedjes wat jy skryf. En jy sit het op beproef bij jou vrienden en so, en jy kyk wat werk en dan record jou album. Waar ons het een beetje een hele ander approach gevat. Ons het visies begin skryf, ou materiaal gevat wat ek klaar geskryf het, nieuwe materiaal begin skryf, dat ons begin opneem. En so het ons opneem, het ons nog steeds aangehou met die kreatieve proces. En dan elke nou en dan kom daar een liekie by wat beter is die liekie wat eigenlijk op die album gaan wees. En dan gooi ons die ou liekie uit en ons die nieuwe liekie in. En so het ons stelselmatig, soos ons tijd en geld gekry het, maar aangegaan om die album klaar te maak. So doen het ons omtrent genoeg liedjes al opgeneem om 3 CD's te kan vrystel. Maar ons het besluit op die beste liedjes, want het help nie, jy sit iets uit wat nie jou beste is nie. So hierdie album is regtig, soos hulle in Engels sê, a labor of love. Dit kom van baie tyd, baie sweet, baie trane af. Maar al die goeders gesê is, ek het ook besluit, daar soos iets aan muziek wat sad is deesdae. As jy liedjies luister op die oomblik, dan klink het so asof jy ou hartseer is. Jy weet, my vrou is weg en my kar is gesteel, my hond het my gebyt. Jy weet, dinge wat een bietjie negatief op die oor val. En as jy klaar die CD geluister, dan wil jy amper huil. Ek het besluit, dit is om nou een snot story. Ek gaan begin muziek maak met positieve inslag. Muziek wat jy oor goed kan voel as jy klaar geluister daarna. So as jy deur my album luister van die begin tot die einde, en jy is klaar by die laaste liedjie, dan gaan jy agterkom, jou gemoedstoestand is een klein bietjie happier as wat dit was die jy begin luister het. Dit is precies waarvoor ek gegaan het. Vir vreugde, vrede, weet, dit is soort van wat jy moet voel as jy klaar die album geluister het. Kom ons kyk een bietjie na hoe, as een nieuwe liedjie skryf, jy het nog nooit in jou leven een liedjie geskryf nie, hoe kan ek begin om liedjies te skryf? Heel is die ding wat jy moet doen, is jy met een gitaar of een klavier of een ding vir jou kry. Ons kan liedjies skryf sonder dit, maar kom eens wees eerlijk, die grootste liedjieskrywers in die wereld het of klavier of gitaar gespeel. En dis maar die medium wat ons die meeste gebruik. Nou, hoe ons het sien as een begin aspirant liedjieskrywer, onthou daar is een thema. Ons vat een thema, soos my awesome. En dan bou ons die liedjie om die thema. En jy hoef het nie so te doen nie, daar is nie reëls en regulasies nie, hier is maar net riglyne of gereedskap wat jy kan gebruik om liedjies te skryf. Nou, as ek een liedjie skryf met die thema awesome, soek jy my awesome, dis al wat ek kan gee. Ek soek jou awesome en alles en nog meer. Daar is een thema, ek wil jou awesome hee en ek soek jou awesome. Nou, daai is die hub, dis die core. Nou wat vat ons van daar af aan? Ons bou aan by dit. En die ding wat ons kan sê, bijvoorbeeld wat ek gesê het in my awesome is, ek soek jou in die laat aan het nachte, ek soek jou as die son gaan le, ek soek jou as die een stil raak om my, as my woorde niks kan sê, ek soek jou in die stil akkoorde waar die uile vir my fluit. Ek soek jou as my awesome en raak, wanneer jy by my spook. En daarsel kan ons sien, ek het gesê, hoekom soek ek jou awesome? Ek soek net jou awesome omdat ek awesome kort nie. Ek soek jou want ek mis jou. Ek mis jou in al die facette van my leven. So kavat jy een concept en jy bou dit om, jy bou een structuur of een geraamte om jou concept. Nou, nog iets wat belangrijk is, is om te bestaan hoe jou structuur gaan werk. En nog een baie belangrike ding is, jou koor is gewoonlik jou sterkste deel van jou liedjie. Waar jou verse is maar amper soos die inleiding. Waar gaan dit?
Dit is dus jou eerste paragraaf van 'n kort story. En jou koor is altyd jou sterker deel. Waar, as ons nou kyk na Awesome. Ek soek jou in die laat aan het nachte. Dis rustig. Ek soek jou as die son gaan le. Dis stil. Ek soek jou as die in een stil raak om my. Dit is 'n bietjie hills and valleys, maar dis toch rustig. En dan voordat jy in die koor ingaan, dan sê jy vir mense, hier kom 'n koor. Daai ding wat ek mos gedoen het. Soek jy my al? Oh, flip, daar gaan my stem nou heeltemal sy kanon. Skies, is 'n bietjie vroeg in die oggend. Soek jy my awesome, dis al wat ek kan gee. Ek soek jou awesome, en alles sê nog meer. Dis baie sterker. Jy weet, die verse voel amper soos 'n opbou, en dan die koor ontplof daar iets. Amper soos 'n vuurwerk wat, as jy kyk na 'n firework wat opskiet, dan sien jy soos 'n bietjie vonkies wat opkom, en as hy bokom dan plof hy. En dis wat die koor moet wees, is hy ontploffing. Nou maar, ek gaan nie veel meer vir julle vertel nie. Ek dink julle verstaan dat liedjie skryf is nie net iets wat jy sit en dan doen jy dit nie. Liedjie skryf gaan baie meer oor hoe jy dit benader. Dit raak eintlik 'n bietjie meer van 'n kuns. Onthou, 'n kuns is iets wat jy moet oefen. Oefenbare kuns. So as jy liedjie skryf wil wees, sit 'n bietjie met jou klavier of 'n gitaar en tokkel en dink 'n bietjie aan 'n tema en dink aan hoe jy die tema 'n baadjie kan gee. Ek smal vir jou, my so vriende en familie, as julle graag my wil hê by julle dorp, gee my 'n lei, gooi vir my 'n e-posie. Ek is nou al 9 jaar in die bedryf en weet nogal hoe om 'n partytjie of 'n troue of 'n korporatiewe funksie aan die gang te kry. As jy ook 'n aspirant sanger is of 'n gevestigde sanger, asseblief, gee my 'n likeie. Ek skryf ook liedjies vir menigte kunstenaars. En met nommer 2 en nommer 1 hits wat ek nou al gehad het hierdie jaar, julle seker wees dat ek definitief vir julle iets kan doen. My naam is Christian Kritzinger, vir die van julle wat sukkel met my van, dis Kritzinger. En julle het nou gekyk vir my deur die lens.